Hi guys, welcome back to my account. Hello, ja, laat ik eens. So, ik heb een plan. Nee, een plan actually. Adan. So, ik heb een body achter mij, no? En op die boot gaat ik schrijven mensen zijn namen als ze me gaat follow. En comment en like op mijn video's. Dan ga ik jouw naam hier schrijven. En ik ben klaar met twee namen wat voor mij follow. Hier is ik klaar met twee namen als Brownwill en Amazing Woods. So ik zoek nog om aan te volgen guys, want het is nogal leuk. Kostbaar. Nou, follow voor mij als ik jouw naam hier. Bye. Tip ik liever. En moet niet dank, ik als Netly Reynolds zie wat mensen afkopen soos julle gaan nou dink op kos. Ek koop hy meisie sana wat aan my followers se name hiervoor afkoop skryf. Ek koop dit van ek my eie ding opgemaak. Jy het 'n Brownwill van Amazing Woods so kom. Begin te follow en julle ek het net 40 subscribers. Subscribe maar asseblief en ek het 310 wat video's. Sy hande bitte subscribe. Hier is my koutjie ready om te skryf. Asseblief guys, ek vra julle baie mooi. Follow vir my op YouTube asseblief. En like my video's. En as ek my video's kyk, dan het dit net 1 like, 2 likes en ek hou nie van daai nie. En ander mense het in my comments julle bly nie comment op my video's sien. My comments bly lieg. Kiwi. My passie vir my omdat ek kwaai is. Ek is kwaai. Kiwi vir behalwe kiwi. En ja, julle don't worry about my dada. But ja, doen net julle job. Ja, maar ek het julle naam skryf. Asseblief guys, ek kan julle baie mooi. My comments bly lieg, bly 0. But anyway, die video is al lang. Bye!